Kos so baie geld, dis duisende dollars 'n minuut, jy weet, op 'n filmstel, want daar's 200, 300 mense op 'n groot Hollywood movie opstel. En you don't want to waste time. Time is money. So jy wil werk saam met mense wat competent is en wat professioneel is en wat jy weet 'n goeie gesindheid en jy 'n goeie verhouding mee het en wat gaan deliver. So dis hoe ek daai jobs gekry het, is deur die verhoudinge. Maar hulle het my gehuur omdat ek competent is, nie omdat ek hulle chommies is nie. Jy weet, daai tipe van ding. So ja, en dit natuurlik daai film. Ek onthou ek en Brendan, ek vertel altyd die storie van ek en Brendan was in Marokko, Brendan Fraser en Is dit waar julle primêr geskiet het? Nee, ons het al die exteriors daar geskiet, ja, in Noord-Afrika en Marokko. En al die interieurs is geskiet in Shepperton in Engeland. Ja, al die interieurs is daar geskiet. Op al twee, op 1 en 2.